Ek wil vandag met jou een van my gunsteling Bybelverse in die Bybel lees en maak nie saak in hoeveel vertalings ek hom lees nie. Dit is my fantastiese woord. Die Amplified Bible in die Engels sê hom so mooi, hy sê, "You are his own masterwork, a work of art created in Christ Jesus." En dan sê hy vir goeie werke, maar ek wil hom vir jou in die Afrikaans lees, Efesiërs 2 vers 10. Hy sê, "Onthou, God het ons gemaak wat ons nou is. Dit is hy wat ons nuut gemaak het, omdat ons Christus Jesus sin is. Hy het dit gedoen, hoor hierso, sodat ons reg en goed kan leef. Hy het lankal besluit dat ons moet leef." So, wat sê hy vir ons? Hy sê, ek en jy, wanneer ons besef dat ek 'n nuwe skepsel is, en dit is so mooi wat hy hierso sê, hy sê, hy het ons gemaak wat ons nou is, hy het ons gemaak uniek, die Amplified sê, hy het ons gemaak 'n meesterstuk, dit praat iets van die uniekheid van die individu, ek en jy, die manier wat God ons aan mekaar geweef het, en ek wil vir jou sê, daar is niemand soos jy nie. Daar's dalk mense met trekke soos jy, met gewoontes soos jy, maar daar's nie nog 'n jy nie. Daar's net jy. En hoe wonderlik dat die Here sê, nie net het hy ons uniek geskep nie, maar hierso sê hy het ons geskep met 'n doel in oog. Met ander woorde, daar's 'n plan vir my en vir jou lewe. Sy plan is dat ons hom sal dien en volg met ons hele lewe, dat ons aan hom gehoorsaam sal wees, dat ons sal lyk soos hy, sal doen soos hy. En daarin kom die integriteit. Hy sê, sodat ek en jy goed kan leef, reg en goed kan leef, met ander woorde met integriteit kan leef, soos wat hy lankal vir ons beplan het. Hier's die probleem, wanneer ek en jy nie besef dat God ons uniek aan mekaar geweef het nie, dat hy sê hy ken jou naam, dat hy sê hy het jou geken voordat hy jou in jou moederskoot saam geweef het, hierdie beloftes wat hy oor jou het, hierdie opinies wat hy oor jou het, hierdie liefde wat hy vir jou het, as jy dit nie verstaan nie, as dit nie jou identiteit is nie, en as ek en jy dit nie ons eie maak nie, is dit ontsettend moeilik om met integriteit te leef. Ons gaan altyd voel, ons is nie goed genoeg nie, of ons, ag ek is maar verval, of ag ek is maar sleg, maar die Here kom sê nee, hy sê in my, is jy nie, hy sê ek het jou uniek geskaap, hy sê ek het 'n plan vir jou lewe, daar's 'n doel, daar's 'n purpose tot jou lewe, en ek en jy kan daai lewe uitleef, en sodoende met integriteit ook leef. So, weet vandag, dat jy is uniek, die Here het jou uniek geskep, jy is sy kind, wanneer hy na jou kyk, sê hy nie net nog 'n kind nie, hy sien 'n unieke kind, hy sien iemand wat hy terugstaan na kyk en sê, ek is trots, ek is bly, ek is tevrede met hierdie kind. Mag dit my en jou storie wees, en mag ons met daai wete in integriteit leef. Jy moet 'n wonderlike dag hê. Sien vir jou môre weer.